Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die lewegewer kom. As 'n mens sterwe, sal hy weer lewe, dan sou ek hoop al die dae van my stryd totdat my aflossing kom. Job hoofstuk 14 vers 14. Die lewegewer sal sy gekoopte besitting in die eerste opstanding oproep en tot daardie triomfantelike uur, wanneer die laaste trompet sal blaas en die groot leer tot ewige oorwinning sal uitkom, sal elke slapende heilige in veiligheid bewaar word en bewaak word as 'n kosbare juweel wat aan God by naam bekend is. Deur die krag van die Verlosser wat in hulle gewoon het terwyl hulle geleef het, en omdat hulle deelgenote was van die goddelike natuur, word hulle uit die dood voortgebring. Ons diepste hoop word hier dikwels verdor. Ons geliefdes word deur die dood van ons afgeruk. Ons maak hulle oë toe en maak hulle gereed vir die graf en lê hulle weg van ons sig. Maar hoop dra ons gees op. Ons is nie vir ewig geskei nie, maar sal die geliefdes ontmoet wat in Jesus slaap. Hulle sal weer kom uit die land van die vyand. Die lewegewer kom. Menigtes heilige engele begelei hom op sy weg. Hy verbreek die bande van die dood, breek die boeie van die graf. Die kosbare gevangenes kom tevoorskyn in gesondheid en onsterflike skoonheid. Ons persoonlike identiteit word bewaar in die opstanding, hoewel nie dieselfde deeltjies van materie of materiële substansie as wat in die graf ingegaan het nie. In die opstanding sal elke mens sy eie karakter hê. God sal op sy eie tyd die dooies tevoorskyn roep, weer die asem van die lewe gee en die droë bene beveel om te lewe. Daar sal 'n herverbinding van die familieketting wees. Wanneer ons na ons dooies kyk, dink ons dalk aan die oggend wanneer die bassein van God sal blaas, wanneer die dooies onverganklik opgewek word en ons sal verander word. 1 Korintiërs hoofstuk 15 vers 52. Die laaste oorblywende spore van die vloek van sonde sal verwyder word en Christus se getroue sal verskyn in die skoonheid van die Here onse God, in gees, siel en liggaam wat die perfekte beeld van hulle Here weerspieël. Is ons gereed sodat as ons aan die slaap raak, ons dit met hoop in Jesus Christus kan doen?